Filippense 4:6. Wees oor niks besorgd nie, maar laat al julle begeertes in gebed bekend word by God. En vanmôre wil ek jy uitdaag om in hierdie opdrag te luister en te sê, ek sal gehoorsaam wees. Ek sal vanmôre my bekommernis op die Here werp. Ek sal hierdie oplossing aanneem om te sê, is Matteus 6:33, soek eers die koninkryk van God en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Kom vanmôre en werp jou bekommernisse op God. Wees gehoorsaam, dis 'n daad, 'n besluit wat jy moet neem en sê, ek werp my bekommernisse op God, ek haal hierdie las van my af en ek sal sê, Here, kom U en verlos U en maak U vry. Here, ons sê dankie dat ons na U toe kan kom vanmôre om te sê, U is ons Here. Ons werp ons bekommernisse op U, want U sorg vir ons. En so kom ons na U toe, in Jesus naam. Amen.